Moenie die woordeerediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na Salomo se jare se ondervinding as koning, as profeet, as leier van die volk en alles wat hy met sy wysheid opgetel het, as hy na mense gekyk het. En ons probeer by hom iets leer. Kom ons kyk, Spreuke 19:2. Hy sê, ywer sonder kennis deeg nie. Oorhaastigheid bring foute. Ek sien hier die prentjie van Salomo wat terugdink oor die lewe en hy dink, die mense wat foute gemaak het, hoe het hulle hierdie foute gemaak? Wat het gelei tot soveel foute dat jy amper jou hele lewe verwoes het, of aan die einde van jou lewe kom, jy het niks oor nie, geen verhoudings, geen kind of kraai, geen liefde, geen intimiteit nie, wat het jou daar uitgebring? En dan denk ek, Salomo sit so en dan denk hy, joh, die ouens wat so vinnig opgetree het, as hulle net 'n bietjie gedink het, voordat jy iets gesê het, voordat jy die fight begin het, voordat jy afgerammel het jou emosies van frustrasie, as jy net eers bietjie gedink het, of hy denk by homself, daai ouens het niks kennis gehad, hy het niks onderskeid in kennis gehad, hy het regtig hulle lewens verwoes. So, dis Salomo se advies aan jou en my. As jy nie jou lewe wil verwoes nie, as jy nie hals wil verloor nie, as jy nie in die hoë ouderdom sit met niks nie, bietjie kennis en 'n wag voor jou mond. Dink wat jy sê, dink voordat jy oorhaastig net optree, jou geld belê of wat ook al. Kom ons dink net voordat ons optree en kom ons vra vir kennis. Salomo sê, as hy deur die lewe kyk met al sy wysheid, is dit die goed wat foute gemaak het of die foute gebring het. Gebrek aan kennis en oorhaastige besluite. Kom ons bid vir die Here se wysheid. Hemelse Vader, dankie vir Salomo wat die lewe opgesom het. Jare en jare se lewens, duisende mense se lewens. En hy het agtergekom, die mense sonder kennis en mense wat oorhaastig optree, hulle is 9 uit 10 keer spyt oor wat hulle gedoen het. En daarom bid ons, Here, gee ons daai wysheid. Daai wysheid om wys te wees. Gee ons daai geduld om net te wag voordat ons oorhaastig optree. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir die genade wat ons hiermee help. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.